covenant of God is established in your house. Want die ark het gespreek van Godse macht en Godse glorie. Voor 3 maanden voor die ark uit de huis van op het Edom gaan neerzet. En toe die ark en op het Edomse huis is. Die Bijbel sê, dus Adam Eben sy huis gesien. Geef die ark terug in jou huis. This boy will be the token of your ark. Ek sien die kind in as die ark van jullie huis. As jy die kind sien, dan sien jy die ark van God. Vir so lang as wat die kind in jullie huis, House of Grace, op sal groei, sal die teenwoordigheid van God in die huis wees. Hoekom? Dit was Samuel wat by Eli gebly het en sy ma gee vir Samuel en die sorg van Eli. Eli van via sy ouderdom het 'n paleis gebou en hy gee vir Samuel net die opgroei. Gee hom sy eie vertrek. Maar net Eli geweet dat daar die vertrek waar die ark geestablished was. Samuel sy bed neem neer was net langs die ark van God. Hier is die ark. Hier is Samuel. Daar slaap Eli. Sy het 'n aparte kamer. Samuel het sy kamer. Langs die ark lê Samuel. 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 Samuel skrik wakker. Samuel hardloop na Eli toe. Het u my geroep? Nee. Samuel sê nee. Eli sê nee. Vanweer die ark. Samuel. Ek sien hierdie kind baie eenvoudige manier in. Ons doen die kinders nie. Ons sien hulle in. Die kind se sig sal anders wees as die ander kinders. His thought will be amazed and you shall be astonished. Julle sal verbaas wees met wat alles hierdie kind kwytraak. Sy maniere sal anders wees because of the covenants, because of the covenant ark. The son will unlock a lot of gifts and a lot of blessings. Want dis die kind wat ek insien as 'n Samuel in die huis van die Eli by die ark van God. Ek open sy oorpoorte dat hy die stem van God duidelik sal hoor vanuit die ark praat. Hy sal die stem hoor op so 'n wyse dat hy dit moet oopmaak vir die manipa en vir sy broers en sisters. I bless him
by the authority, by the power, by the grace invested in me as een apostel, een dubbele deel van zijn paarse mantel, van zijn paarse geest, oor zijn leven in naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Ja, doet dat ik aan de huis van de Heer ten alle kosten wees. Ja, doet dat de Heer met jullie zin op pad staat. Moet je aan Godse pad staan. Als het komt bij dit kind, staan uit het weg van God. Zodat God met hem kan maken en doen. Net God wil. Hij is bij zijn naam geroepen. Kan we letten, meaning? Die toekomstige heerlijkheid van de Heer Jezus zal wees. Zoals een wat jullie nog nooit gezien hebben. Jullie mag nou aan jullie woestijnseizoen wees. En daar stuurt wat aan zijn goede en aan zijn beste seizoenen. Wie naar jullie lacht, maar een aantal keer zal God jullie seizoen veranderen. Die jullie zien.